Hier is ons by hersiening. Welkom by Afrikaans vir die skielikstoets van jou eerste kwartaal, die 26 Januarie 2021. En hier het ons 'n paar goedjies wat sê wat se tipe woordsoorte elke van die volgende woorde is. Nou eers moet ons gaan oor wat is woordsoorte. En op Google Classroom is daar 'n baie oulike dokument wat die juffrou saamgestel het van woordsoorte. Nou eers kyk ons na 'n selfstandige naamwoord. That is something that can stand on its own, so self-standing, literally what it translates to. That can stand on its own, like a soortnaam. And for that you can have a meervoud, or for verkleining it can go smaller, it can have multiples. And you can touch it, you can see it, you can touch it, you can sense it with your senses. So for instance, a glass, a computer, a glas, a skootrekenaar, which is the beautiful word for computer. It literally translates to lap computer. Yeah, that is what it is. En dan het ons 'n eie naam. Now, 'n eie naam is a special names that we give to people or things that we can identify. And it starts always with a capital letter, like Cape Town, Kaapstad, Tafelberg, Table Mountain, let's say Johannesburg, anything that is a name that is recognizable. Enigiets wat 'n naam het wat jy kan herken as 'n ding, wat 'n naam het, Stellenbosch, Bellville, anything like that. Anything that starts with a capital letter, basically. That is the most important thing to remember. Die heel belangrikste is dat hy met 'n hoofletter begin. Dan het ons 'n versamelnaam. Nou 'n versamelnaam is iets wat it's a group, for a group. So versamel means to have together, to collect basically. 'n Versamelnaam is a collection of things or people. En dit is, ons sal sê 'n groep mense of iets van voëls, hoe sal ons nou sê, iets van, soos 'n klomp voëls saam, a pack of wolves, en so voort. Nou dit sal 'n werpselhondjies, klein hondjies. Volgende het ons werkwoorde. Now werkwoorde literally stands for working words. Things that you can do something with, working words. Selfstandige werkwoorde kan alleen betekenis oordra. So they don't need anything else to explain what they are. They can stand on their own. Soos teken, like drawing, reading. They don't need wat lees. You don't need anything that goes with it. 'n koppelwerkwoord. Koppel means to connect. En dit beteken, dat is 'n koppelwerkwoord, sit twee sinnetjies of so by mekaar. So, ek word, dit lyk asof, so that puts sentences together. It couple it. And there's a very good, don't couple feelings, so don't connect feelings. That's a very good Capetonian thing to say. A hulpwerkwoord, that's exactly what it says, help. It helps the working word, it helps the verb. So, het, kan, moet, wil, sal, is. Ek het gewerk, ek kan werk, ek moet werk, ek wil werk, ek sal werk, en is can't work in that sentence. Dit help die hoofwerkwoord. En die infinitief is om te something to do, so om te lees, om te drink, om te slaap, om te eet. That is the infinitive. En byvoeglike naamwoorde, hier het ons, dit voeg meer inligting by die selfstandige naam. So it gives more information about the self-standing word. That's literally what it says, self-standing. Gives us more information about
dis 'n selfstandige naamwoord. So, dit is beskrywende woorde. Soos byvoorbeeld, let's say, die selfstandige naamwoord is Jannie, of Kaapstad. Wat wat vir Cape Town? Cape Town. So, Cape Town is mooi. Kaapstad is mooi. Beskrywende naam, byvoeglike naamwoord, is an adjective. So, dit beskryf, it gives us more information about the noun. Okay. Hier is 'n bywoord. 'n Bywoord voeg meer inligting by die werkwoord. It's an adverb, right? A byword. So it's a byword if you translate it directly. And it gives us more information about the working word, the werkwoord, the verb. So that would be a byword van tyd, a verb, adverb of time. It's like when. When is this working word being used? So ons as kyk na stompie, it would be the tomp, the TMP of stompie. TMP of stompie. Yeah, so that is when it's happening, of time. Bywoord van tyd. Bywoord van wyse. Wyse is how something is done. So bywoord van wyse is hoe word die werkwoord gedoen. Is dit vinnig? Is dit stadig? En hier is dit wanneer? Is dit gister? Is dit vandag? Is dit môre? En waar? Bywoord van plek, so place. Waar word die werkwoord gedoen? Is dit voor die TV? Is dit in die sitkamer? In die badkamer? In die slaapkamer? By die skool even? At the school, where is this and why? En voornaamwoorde. Nou, voornaamwoorde, there's different ones. You get a persoonlike voornaamwoord. So it stands in place of eie naam. So eie naam, so ons sê nou maar Sunny or Julian. Let's say Julian, okay? Julian. Nou, eie naam is Julian. So, that would be like, hey, Julian, you're a guy, so it would be he. So, persoonlijke would be like, instead of saying, Julian eats lots of ice cream, he said, he eats lots of ice cream. Julian eet baie roomys, hy eet baie roomys. And that's what the persoonlijke voornaamwoord. So, it replaces die eie naam. Dit vervang die eie naam. 'n onpersoonlike voornaamwoord is dit of daar, 'n mens, iemand of niemand. So dit wat hulle sin is. Daar 'n mens. Jy sal sê 'n mens eet baie roomys. Human eats a lot of ice cream. That doesn't translate very nice. Iemand eet baie roomys. Someone eats lots of ice cream. Niemand eet baie roomys. Nobody eats a lot of ice cream. Dit is aanwysende voorname. So aanwys means to show. Aanwys. And so it shows something specific. Dit wys na iets spesifiek soos die roomys, hierdie roomys, sulke roomyse, daardie roomys. If you're talking about there, over there, that ice cream, daardie roomys. Sulke is like more like this kind of ice cream, sulke roomyse. En dan besitlike voorname is something you own. So it's a possession. Besit is like literally owning something. So besitlike voornaam word tye besit dan aan. Soos byvoorbeeld, this is my ice cream. Dit is my roomys. So my of my is die besitlike voornaamwoord. It describes that it is mine. Nobody else's, just mine. 'n betreklike voornaamwoord verwys na iemand of iets wat reeds in die sin genoem is. So somebody that's already been mentioned in the sentence.
So, Jannie eats a lot of ice cream. And then you would say, he is getting sick. With that. Vraagwoorde. Vraagwoorde, vraag is a question. You would only use it in a question sentence. So gebruik dit in 'n vraagsin, alleen in 'n vraagsin. So when you see vraagwoorde, there's a question mark behind that sentence. That is what it is. A voorsetsel. Now I have a beautiful pictures of my mother used to draw me some pictures of this, but here we go. Help om 'n sin te verbind of wys ook soms waar iets is. So let me show you. Okay, so here we have voorsetsel. So it's gaan oor, it's over, on top, op, bo, so above something, agter, het ons onder, so underneath, voor, it's in front, inside, in, en langs, so just to this, on the side, basically. So isn't this beautiful? I love it so much. So in, voor, op, agter. There's more. Come, show me more. These are funny. Onder. In, voor, op, agter. Ja, so skryf mens agter. In, voor, op en onder. This is so fun. Okay, next we have voegwoorde. So dit verbind twee sinne met mekaar. En die grootste voegwoord is en. So Jannie hardloop en toe val hy. Of Jannie hardloop en hy val. So en usually puts the two together. So anything that puts two sentences together, ook want Jannie het geval want hy het vinnig gehardloop. So there's different groups, we will go through them. 'n tussenwerpsel, so uitroepe wat gebruik word om gevoelens en emosies te gebruik, uit te druk, soos eina, ja, ouch. Telwoorde, you get different telwoorde, so 'n hooftelwoord en 'n rangtelwoord. Now this is a YouTube video, so I'm stealing this from somebody. But anyway, 'n hooftelwoord is dui die hoeveelheid of die aantal aanhoude, how much it is. So bepaald, so 1, 8 of 16, 1, 8 of 16. En onbepaald is not so specific, so is min of baie of verskeie. So a little, a lot, or lots of. So bepaald, 'n hooftelwoord is something specific, and onbepaald is something not so specific, like a little bit. Rangtelwoorde dui 'n sekere posisie aan, so it puts it in a certain position. So bepaald het ons eerste, 8ste, 16de. So if you're a winner in a competition, you would say, ek is eerste. So just remember, like if you're winning, a rang is first, second or third. So eerste, 8ste, 16de enzovoort. En onbepaald is ook met 'n ste. So minste, laaste en middelste. So minste is the least, laaste is last, en middelste is in the middle. So jy sien, hierso by rangtelwoorde het ons die ste deel, wat baie belangrik is. En by hooftelwoorde het ons net nommers, soos 1, 8, 16, of min, baie en verskeie. En by rangtelwoorde is het 8ste, 16de en sovoorts. Dan laaste het ons 'n lidwoord. Nou, dit is soos 'n huis, 'n kar, 'n sak, something. En bepaald is soos die sak, die huis, die kar, motor eintlik, en die rekenaar, die skootrekenaar. Onbepaald is 'n skootrekenaar. It's not something specific, it's like a skootrekenaar, but bepaald is the. So onbepaald is a, soos 'n, en bepaald is the. Okay, en dit is dit vir ons goedjies hierso
Volgende les doen ons die